eens op 'n tyd was ek alles wat die hond ingedra het. En nou moet ek voor u hulle staan en dit is nie 'n maklike taak nie, want dit is 'n taak wat al lank op my hart lê. Meer as 42 jaar was ek die gesig van die hartlewens. Ek was 'n gesig wat alles wat verkeerd gegaan het. Ek het vele mense seer gemaak. Indirek en direk. Ek wil net begin eers om my vrou en my kinders verskoning te vra vir die besluite wat ek geneem het en julle soveel met die gegaan het. Ek hoop dat julle in julle hart sal hê om my te vergewe. Vir my toonbrose kinders wil ek verskoning vra dat ek die oorsaak nog gewees het dat hy gedood is en ek nie daar gewees het vir julle nie en nie al het verstaan het hoe om dit uit te bring in woorde nie. Ek hoop julle kry dit in julle hart om my te vergewe. Ek het baie besluite geneem, besluite wat ek glo wat aan die hand van my as die leier wat aan my baie mense gedood is waar ek die besluite geneem het. Ek ook het vele dinge deurgemaak, misdaad wat ek gedoen het en misdaad wat ek nie gedoen het nie. Ek is ewen tronk toe vir 'n misdaad wat ek nie gedoen het nie. Maar daar gelaat wil ek vra onvoorwaardelik verskoning vir julle as mense wat soveel gelei het. As julle moet weet, ek het gisteraand gesit en dink, Rashid, moet hulle nie maar vir jou in 'n rolstoel op bring nie, moet hulle nie maar vir jou opdra nie. As julle net sou verstaan hoeveel seer ek ook het en hoeveel seer ek veroorsaak het. Ek is nie hier om self jammering te soek. Hoekom ek glo ek is 'n sterk man. God het my sterk gemaak. So ek kan meer as ek oorwin.